Heidiglik is daar 4 vertoonings van Pieter Dirk Uys wat by die George Kunsttheater te sien is van nou af tot Saterdag. En die verskillende shows. So vanavond sal jy byvoorbeeld Evita Besaidenhout se Valentine's. Die show se naam is Valentine's Day by Tannie Evita. En dan dit sal dit gevolg wees met Echo of a Noise wat ook dieselfde is as die Weerklank van 'n Wanklank. Dit is 'n biografiese stuk. En dit sal gevolg wees deur Adapt or Fly en dan Saterdag aand Evita Besaidenhout and the Cactus of Separate. En gisteraand was 'n voorsmaakie. Dit was baie insiggewend en soos in Engels sê thought provoking. Hy toon 'n baie skerpsinnige humor. En hy vertel dinge wat hy net liggies aanraak, amper soos 'n ligte klavierspel. Maar dit is sommige van die goeie tragies komies. Oor sy ouers praat hy en oor sy loopbaan en interessant genoeg het hy die Evita Besaidenhout karakter aangeneem omdat die sensoraat hom so dwars gesit het. Hulle het hom gedwing om meeste van die shows wat hy gekry het voor Evita moes hy kanselleer en toe het hy op die plan gekom om Evita Besaidenhout die kans te gee om te dinge te sê wat die heilige koeie aan te raak. En ek het 'n onderhoud met hom gehad en hy bly maar 'n interessante persoonlikheid. Dus terwyl hy nou hier is, sou ek sê vir die mense van George, mense gaan sien Pieter Dirk Uys se shows. Hulle is uitstekend. Dit daag jou uit om te dink en om te lag en om te huil saam met hom en nostalgies te raak oor die verlede van die Suid-Afrikaanse samelewing. Om meer daaroor uit te vind, gaan na ons webwerf of volg ons op Facebook of Twitter.